En die storie van hoe Swaai begin het is 'n ander redelik interessante storie. Ek en Dion het destyds gewerk vir een van Suid-Afrika se groot media organisasies. Ek was die sakehoof en Dion was die tegniese hoof, so ons is 'n mean team selfs toe. En op daardie stadium het ek 'n tydjie al oorweeg om my eie besigheid te begin. So toe ek een oggend oor koffie vir Dion konder en sê hoe lyk dit, kan ons nie saam 'n besigheid begin nie, het hy omtrent onmiddellik ja gesê en Swaai is toe gebore. Een van Swaai se grootste kliënte is die DStv. Ons doen verskeie kanaal websites vir hulle, byvoorbeeld Mnet en Mzansi en Africa Magic. Dan doen ons ook al die original productions soos Idols en Big Brother en The Voice. Ander Suid-Afrikaanse kliënte wat ons diens is EWN. Ons doen al hulle mobiele ontwikkeling, asook vir Sakle Duma, wat een van die grootste mobile sites is in Suid-Afrika. Internasionaal doen ons werk vir Discovery Networks, asook vir 'n Sweedse kliënt namens Most. So vir my wat Swaai uniek maak is dat ons neem 'n baie reaktiewe benadering tot die projekte wat ons bou. Ons geniet 'n baie persoonlike verhouding met ons kliënte wat ons baie noukeurig kies. En ons neem nie net verantwoordelikheid vir die bou en die ontwikkeling van die produkte saam met hulle nie, maar ook vir die groei en sukses daarvan. Een van die goed wat ek graag geniet by Swaai is om te werk met mense wat baie competent is in wat hulle doen. Dit veroorsaak dat jy nie stagneer in jou werk nie en jy kan altyd leer by ander mense. So, ons het 'n geweldige senior span van programmeerders. Ons het redelik hard gewerk om almal bymekaar te kry. Maar ek dink ander agentskappe het partykeer meer junior mense of mid-level mense. En as jy kyk na Swaai, het ons net senior ouens en ons kliënte kry almal topdiens van hierdie ouens. Die grootste uitdaging is om seker te maak dat die mense wat vir jou werk gelukkig is. Jy is nie net verantwoordelik vir jou uitkoms nie, maar ook in 'n groot mate vir die mense wat vir jou werk. En om seker te maak dat hulle 'n toekoms waarin hulle kan groei en dat hulle salarisse elke maand betaal word. My raad vir opkomende entrepreneurs sal wees om te glo in wat jy doen, om jou kliënte eerste te sit en dan om jou goeie punte en jou swakpunte te ken. En jouself te omring met mense wat jou swakpunte kan komplementeer. As ek enige advies het vir jong entrepreneurs, is dit dat jou uithou vermoë is baie belangrik. Dit sal nie sommer oornag sukses wees nie, hierdie dinge vat soms tyd. En dit is jou kwaliteit om hierdie uitdagings te kan verduur wat jou sal skei van die res. En die beste manier om dit te doen is om baie passievol te wees oor jou werk. Ek sou sê dat jy moet obsessief lief wees vir die industrie waarin jy is, andersins moet jy twee keer dink. Dit is baie moeilik om jou eie besigheid te begin. Ek dink jy het 'n prentjie in jou kop van hoe jou besigheid eendag gaan lyk en dan is dit wonderlik om te sien hoe hierdie prentjie op die ou end 'n werklikheid word. My raad aan entrepreneurs is om dit aksie net te doen. Ek dink mens dink so lank en mens is so bekommerd om dit te doen, maar as jy daai stappie geneem het, dan val dinge gewoonlik in plek. Vir my die hoogtepunte oor die algemeen is daai oomblikke wat jy kans kry om jou kop op te lig van jou werk af. Mens kan baie van 'n perspektief verloor as jy so van dag tot dag besig is. En ek dink dit is belangrik om elke nou en dan 'n stappie terug te neem en jou suksese en jou groei te kan inneem en te waardeer.